Julle is 'n bietjie langer as pastoor Henry en Nikita nou al hier in die gemeente. Mike, hoe lank is julle al hier in Nylstroomse Lere in Christus? Ons is so 5 jaar nou hierso. Wat ons in Nyl ingetrek het en ja, toe begin ons en ons sluit aan. Awesome. En ek dink as julle terugkyk oor 5 jaar, Leanne, kan julle definitief sien die Here werk in hierdie gemeente, né? Nee? Ek kan sien dit werk, want die gemeente groei. Dis belangrik. En ons is almal hier saam om mekaar te ondersteun. Absoluut. En om die gemeente te bou en saam met Nikita en pastoor Henry trek julle die wa. Yes. Dit is so awesome. Buite nou jou rol as visiepastoor, hoe sien jy die groei van hierdie gemeente? Waarmee is die Here hier besig? Eerste is dit die Heilige Gees werk. Dis belangrik. En daar word nie geblok om die Heilige Gees, wanneer die Heilige Gees werk, werk die Heilige Gees vry. Wow. En deur dit groei ons en dit is die honger. Amen. Wat in Nylstroom is, Amen. Is die Heilige Gees. Ek hou daarvan en as dit jou visie en missie is, jy weet die Gees van die Here moet vry kan beweeg, dan is daar geen einde nie. Ek en my liefling is nou besig met 'n navorsing en mense probeer alles so in blokkies kategoriseer en so. En dis nie hoe die Gees van die Here werk nie. Hy is lewend en hy is kragtig. Amen. En hy is altyd aan die go. En julle is 'n wonderlike ondersteuning vir pastoor Henry en vir Nikita. Wat dink julle gaan vorentoe die mikpunte hier wees? Wel, ek dink ons visie en ons missie is om siele in te bring in die gemeente. Amen. En ek dink dis die belangrikste. Dis reg. Om die mense van buite af. Is so. En soos Nikita gesê het, bring hulle, trek hulle met liefde. Yes, dis waar. Ja. Dis so. Daar buite is 'n baie stikkende wêreld. Amen. En ek dink regtig julle het iets om vir die mense te bied. Wil jy 'n uitnodiging gee vir mense wat moontlik nog dink of hulle hiernatoe moet kom? Wel, ons kan elkeen vrylik uitnooi. As daar behoefte is vir geestelikheid, ja, gesondheid, Amen, of gebed, die Here lewe. Halleluja. En omdat hy lewe, sien ons kans vir môre. Amen. En daarom kan ons hulle nooi, kom, sluit in of sluit aan en ons dien die Here saam. Daarvoor is ons hier om die Here se naam groot te kan maak. Dis so awesome. Baie, baie dankie dat ek so lekker met julle kon gesels.